broers en susters. Ons is vandag hier so by mekaar om te dink aan die woord van die Here oor die hemelvaart. Kom ons hou net oor toe en vra Here dat U sal help en lei, dat U die mense ondersteun en dat U wil geskied. En dat ons sal hoor wat U wil vir ons sê na en volgens lewe. Ons vra dit so om U wil neem. Amen. Kom ons lees saam uit Matteus 28 vers 16-20, verskyning van Jesus in Galilea. En die 11 disciples het na Galilea gegaan, na die berg waar Jesus hulle bestel het. En toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid, maar sommige het getwyfel. En Jesus het nader gekom met hulle gesprek en gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde. Gaan dan heen. Dit is die Here se bevel aan ons. Maak disciples vir al die nasies. En doop hulle in die naam van die Vader en die Seun. Dit is die bekering. En daarna natuurlik die Heilige Gees. Leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Soos die 10 gebooie bijvoorbeeld. En kyk, ek is met julle al die dae tot die volleinding van die wêreld. Amen. Ondersteuning is het nie, ek is met julle tot aan die einde van die wereld. Wat is die doel van die hemelvaart? Jesus was dan hier by ons gewees. Hoekom is Jesus weggegaan het? Die Here het die 12 apostels gehad, stadium 11 voor die weggegaan is, en hy het net die paar mense gehad wat hy gearbeid het. Hulle veld was baie klein geweest, basis net Jerusalem. Jesus het opgevaar in die hemel, sodat die Heilige Gees kan afkom na ons toe. En die Heilige Gees kan die hele wereld vul. En dit is wat ook nou al meer gebeur. Dit sou moeilik gewees het net vir Jesus en sy disippels. Maar die woord het verder uitgegaan. As ek kyk in Lukas 24:49 en kyk, ek stuur die belofte van my Vader op julle. Die belofte, die Heilige Gees. Maar julle moet in die stad Jerusalem bly tot julle toegerus is met krag uit die hoogte. Nou, watter krag het hulle nog gekort? Hulle het tot bekering gekom. Hulle het hulle sondes bely. Hulle het die verkeerde dinge gelos. Nou, wat kort hulle nog? Die Heilige Gees. Dis die krag uit die hoogte. So hulle moes gegaan het en gewag het. Daar was 'n tyd gewees wat hulle gewag het. En daardie tyd het hulle in gebed deurgebring. Hulle was stil voor die Here en hulle het gebid vir die Heilige Gees. Nou, baie van ons het al tot bekering gekom. Ons het ook ons sondes bely. En die vraag is, het ons al die Heilige Gees ontvang? Nou, dit is een baie acute vraag. Daar word baie min gepraat oor die Heilige Gees. Maar weet, laat my nou dink, bijvoorbeeld ook aan Dominee Chris, wat hy nou die dag gepreek het van die 3 soorte persone. Ons kan dit vergelyk met 'n bootjie. Daar is 'n boot, maar heel in die begin, as jy as 'n goddelose mens wat uit op jou eie wil staat maak, jy alleen is daar in die oseaan, jy swem, iets vreesliks, die deinings is bo jou, leeslik water, maar jy sukkel maar aan in die oe lewe. Al is dit ook met die drankprobleem, al is dit ook wat se probleem, jy gaan maar aan, tot jy enig moeg word vir hierdie lewe van mislukkings. En jy jou dan ophef na die Here en sê, Here, help my asseblief. Vergewe my van al hierdie verkeerde dinge waarvan ek moeg is. Ek dink selfs aan selfmoord. Want ek is moeg van my lewe. Maar die Here kom en die Here red die persoon. Die Here sê vir hom, ek neem jou aan. Ek sê jou nou verder lei. En die Here vat hom daar uit die see uit en sit hom in 'n bootjie. Nou is hy die persoon in 'n boot. En hy
is maar op en af met die duinings, op en af met die duinings. Maar dat is geen doel nie. Waar jy nou? En so sal hy in die bootjie sit, en die seestrome sal hom rondspoel, en dalk eendag per eendag spoel hy uit op die klippe. Dalk het hy teruggekeer na die verkeerde dinge in sy lewe, in die lewe. Want hy nog hierdie gees ontvang nie. Maar hy het ook moeg geword vir hierdie lewe van doelloosheid. En hy het die Here gevra vir die gees, die Heilige Gees, om hom deur te help en te lei. En die Here het gekom en in daai bootjie 'n motor gesit met 'n roer. En die Here het vir hom gesê, daar's die rigting. Nou het hy krag. Hy is vervul met die Heilige Gees en hy het die krag. Weet, as ons vandag kyk na ons lewe, baie mense sê, ja, ek het bekering gekom. Maar hy wys dit nie. Hy het nie die Heilige Gees nie. Daar's die getuienisse nie. Want hy sit nog heeltyd voor die TV en hy kyk na die wêreld se seepies, ander mense se probleme en sorges en ergernisse. Ek kan myself dink aan die kinderprogramme van Liewe Heksie. Al Heks wat ek ken, sê Heks van Endor. Maar nou, Heks het nou Heksie geword en had sy Liewe voorgesit. Nou is dit daarom versagtend. Dit is daarom nou nie meer so ernstig verkeerd. En die kind word daar gesit en hy sit te kyk om, verkyk om aan Liewe Heksie. En so word hy geleer om die kwade nie so ernstig te beoordeel nie. Verder as ons kyk ook in ons huidige regeringstoestand, die hemelvaart word nie meer gedien nie. Want hulle glo nie in die Here, as jy getuienis van die Here nie. Dit is gewonder, het gaan so met ons nie. Weet, as ons op Psalm 126 vers 5 lees, is die wat met trane saai, sal met gejubel maai. Nou, hoe gaan dit baie keer so in ons geestelike lewens? Hoe kom dit so deur mekaar? Ons het nog die gebed nie. Ons het hier die waarde van die gebed. Die waarde van die gebed in die Heilige Gees het ons nog nie ontdek nie. Trane saai, sê die Here. Nou, baie keer bid ons nie, maar ons moet net so in gewoonte sit nie. Een bietjie oplet na mense se tafelgebeure. Dit is so 'n paar woorde, soos 'n rympie van, Here vergewe ons sondes en baie dankie vir die spesie, amen. Persoon bedoel dit nie regtig nie. Daar's geen egtheid daarin, daar's geen getuienis daarin nie. So ons moet met trane saai, dan sal ons met gejubel, sal ons jubel. Ons kan aan jou vra, is daar jubel in ons lewe nog? Ons is net toegegooi onder die besorgdheid en die beswaardheid. Dit is saai met trane. Bid vir die trane. Bid vir hierdie gemeente. Bid vir hierdie wêreld. Bid vir ons volk. Bid vir ons kinders. Met trane. Jesus het opgevaar en die Heilige Gees uitgestort na die bekering, sodat ons met gejubel kan maai, in plaas van om te kla, om stroosig te wees. Nou daar waar ons bly is, woonstel, meerderbejaarde persone, ach, en as jy met iemand 'n gesprek behoort, probeer, voer, al wat jy hoor is die klagtes en die pyn en die sorge. Daar is geen gejubel nie. Is daar vreugde in jou lewe? Is daar gees in jou lewe? Jy weet, die enigste manier om te keer dat jy eendag verleef voor die troon van die Here sal staan, is om die sonde nie langer te verberg nie, maar ons nou op ons knieën diepe berou te bely, sodat die Here se son op ons sondes kan skyn. Maar ons is baie geneig om ons sondes so half te verberg. Ons wil dit nie bely nie. Ons wil daarmee onsself so verneder nie. Ek gaan daarom ons aan kerk toe, ja. Ek bid daarom as ek die oggend nie verslaap het nie, en in die aand as ek nou klaar TV gekyk het, dan kan ek miskien probeer bid. Dit is nie
soos die Here gedien wil wees nie. As ons kyk in Matteus 28:18, aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde. Ons aanbid die almagtige God. Kyk hoe verwaarloos ons sy gebed. Die Here sê, gaan dan heen, maak disippels vir al die nasies. Ons getuig nie, daar is ook nie getuienis in wat ons doen nie. Ons is dood. En doop hulle in die naam van die Vader en die Seun. Dit is die bekering. En dan na die Heilige Gees, leer hulle om alles in rug wat ek julle beveel. Soos bijvoorbeeld die 10 gebooie wat ook onderhou moet word. So met ander woorde, die Heer het vir ons mag gegee, alle mag op hemel en aarde. Die Heer het so gesê, hy het gekry. Daarom sê die Heer, gaan en gemaak disippels van alle nasies. Doen ons dit? Is ons een getuienis? Het ons een getuienis? Of is ons maar soos hy boekie waarin die persoon sit, maar net so met die elke duining op en af en op en af in die lewe? Maar jy is een Christen, maar hy is niks, niks nie. Die skrywer Tozer sê, as ons ware ambassadeurs vir Christus wil wees, moet ons hom vir die wêreld wys. Wat wys ons? Praat ons maar saam, doen ons maar saam dop, doen ons maar wat die wêreld sê, hoe wys ons? En om dit te wys, om dit te kan doen, het ons die Heilige Gees nodig. Nie dit die datum van bekering nie. Meeste mense het die datum. Meeste mense sê, daar het iets in my lewe gebeur, ek het een gesig gesien. Wat natuurlijk nie verkeerd is nie. Want dit is nog die bekering nie. Dit is nog die aanneming van die Heilige Gees nie. Ons moet ons sondes bely, of het ons ons sondes bely. Die Heilige Gees ontvang, leer ons andere daarvan. Dit kan net gebeur, deur gebed en trane. Bid vir jou kinders. Huil vir hulle. Ons kan afsluit en deur sê, hy wil ons met sy Seun oorlaai. En al wat hy vra is dat ons sensitief moet wees vir hom. Nou, hoe is jy sensitief, meneer? Daar waar jy in die huis besig is, daar waar jy in die werk besig is, praat jy, meneer? Kom daar gedagtes op oor dinge wat nog verkeerd is in jou leven. Wat doen jy dan, trende? Is jy sensitief vir die stem van die Heer? Of is jy so opgeneem in jou dagelikse doen en late, dat jy nie meer tyd is daarvoor? He? Jy kan maar oop oog werk en oop oog met die Heer praat. Jy wil hy jou vingers afsny of ongeluk maak. He. Praat met hom. Hy het ons lief. Ja, ons moet sensitief wees, sodat ons hom in beheer van ons levens kan stel. Hoe ver is ons daarmee? As jy getrouwd is, wil jy toch graag praat met jou man of met jou vrou? As jy kinders het, wil jy toch graag praat met hulle? Of wil jy maar net daar om bevele van jou te hoor, en wense van jou te hoor, en wense uit te voer? Die Heer het gesê, ek het vir jou gesterwe. Bitter, bitter, bitter sterfte. So dat jy kan wees een van my kinders. Wat is eerbied het ons vir hom? Heer, ons het jou net nodig en daarom sal ons net daarna vir jou bid. Ja, baie waarde is daar nie om baie keer net een kant te gaan sit. Bevoor as jy boven die huiswerk bezig is, net aan een kant te gaan sit, alles is 5 of 10 minuut, en is met die Heere te praat. Daar is baie behoeftes in ons levens. Daar is baie wense, daar is baie verlange. Die Heere wil graag dit weet. Hy wil graag met jou praat. Hy wil jou graag bemoedig. Daar is baie sorges. Wat het ook mag wees, financieel, gezondheid, noem maar op. Heere sê, ek wil graag dit weet, en ek wil graag met jou daar oor praat, ek wil jou graag bemoedig. Maar bid en laat die Heilige Gees jou leven oorneem, jou sorges, hy wil het hee, gee dit vir hom.
baie kere sê is, Here help my asseblief hiermee, Here help asseblief daarmee. En dan hulle soms vir Here sê, Here laat het maar so geskiet, want dit sal nogal goed wees. Ek dink dit sal reg wees. Dis nie wat die Here wil hê nie. Die Here wil hê, jy moet na hom toe kom, soos een kind in sy pa en sy ma. Jy moet met hom praat en sê, Here, net u kan my help. Daarom gee ek het vir u. Maar weet jy, hoekom voel ons betek hier, dat die Here ons nie wil help of kan help. Dis om ons onself so graag wil help. Dis om met ons vir die Here vra om te help, maar vir hom graag wil sê ook hoe hy ons moet help. Koch, hier sit jy alles vir die Here neem. Hoekom sê jy vir hom, ons wil liefste die boekie hee met die engine en die roer, dat sy richting ons leven kan hee en kan doen soos hy vir ons sê, om te doen. En ons maak toch een mislukking daarvan. Al die bekommernisse, al die strijd, geel uit grijs haare, maak seer. Slaap die nacht nie meer lekker. Sal wie daarvan kry? Ja, moet nou nie enige ding gaan doen, en sy traak my die achter, en sê, ja, die Heere sal sorg wat ek. Doe nou die vir jou sê, jy moet sensitief wees vir die Heere. Sensitief wees vir die stem van die Heere. Soos jy ook graag jou huisgesin sy stemme wil hoor. En ook graag hulle, vir hulle jou stem wil gee. So stil wees vir die Heere. Ook in hierdie tye van die gemeente, stil wees, ons moet bid by trane. En ons moet getuie wees. So dat die ander ook die Heere in ons kan sien. Dankie, kom ons sluit af met gebed. Heere, help vir ons verder deur, leid vir ons deur. Nie soos ons wil nie, Heere. Maar dat dit nie te wees soos u wil, Vader. En laat ons nie, wat ons ding probleme is, vir u gee, en dit dan maar weer terugneem en probeer op ons eie manier te doen. Nou, eindelijk vraag ons het, Heere, help ons maar, help ons soos ons ding dit behoort te wees. Soos jy gesê het, ek wil jou graag help, en jy help jouself so baie, dat jy is eindelijk in die pad. Heere, wat jy vertrouw het ons dan nie in jy nie. Ons om na jy te kom, alles vir jy gee. En glo, en doen, sensitief wees vir jy. Dankie Heere, leef ons verder deur, tot jy naam, en tot jy verheerlik. Amen.